2 Korintiërs 8 verse 1 tot 7. Hier vertel Paulus vir die gemeente in Korinte van die gemeente in Macedonië wat so vrygewig is in dit wat hulle doen. Maar hy pleit ook by hierdie gemeente om ook so te kan optree. En dan sê hy hierdie volgende woorde oor die gemeente, vers 7: aangesien julle alles in oorvloed het, alles in oorvloed het, geloof, gawe om die woord te doen, met ander woorde welsprekend te wees, kennis van God, onbeperkte ywer en ons liefde vir julle, wees dan ook in hierdie liefdeswerk oorvloedig. Het ons dit nie ook nie? Het ons nie ook geloof nie? Het ons nie die gawes van om te kan praat en te kan deel nie? Ons het tog die evangelie ook by ons. Het ons nie ook die liefde of die kennis van God nie en die liefde van God? Het ons nie al hierdie goed wat hier genoem word, het ons dit dan nie? Dan kyk ons rondom ons na ander mense en ons hoef nie na hulle te kyk vanuit 'n plek van hoogte nie, maar ons kan uit 'n plek van nederigheid na die wêreld om ons kyk. En sê, ek wil graag ook hê dit moet vir jou so wees. Ek wil graag ook hê dat jy geloof sal hê. Dat jy jou geloof sal kan verwoord. Dat jy God kan ken. Nee, ek wil dit meer hê. Ek wil hê God moet jou ken. Jou by die naam ken. Ek wil hê jy moet oorvloed, bereidwilligheid hê om aan hom getrou te wees. Ek wil hê jy moet die oorvloed van liefde kan ervaar, sodat ons ook die oorvloed van liefde met ander kan deel. Ek wil u uitdaag om vandag liefde te deel met iemand. Die liefde van God met iemand te deel.